Goeiemôre. Stap nou af om die lorry te gaan haal. Dan gaan ek net hier by my huis is so wat nie my smal as ek nou alle hoekies en draaitjies loop. Seker 800 meter, maar stryd 600 meter. Dan daar is hy byvoorbeeld. Daai blink gebou wat jy agter sien. Daar maal ons altyd die meel. Nou ek stap nou hier af. Ek kan al die Noord-Kaap son lekker voel. En dan gaan ons ry. Gaan net 'n halfuur vergadering hou met die studente, hulle hallo sê en dan gaan ons ry. En man, ek is opgewonde vanaand slaap in Bloemfontein. Ek sê maar net weer, moenie vir my boodskappe stuur op WhatsApp nie. As ek agter die stuurwiel is, jy bel my liewerster of my assistent. Die nommer is altyd, jy kan net scroll daar af op my page, jy sal dit kry. Maar ek wil gou praat oor kla kouse. Ek wil nie eintlik energie aan dit gee nie. Maar ek wil dit tog geslag noem, want daar's ongelukkig mense wat my kontak en dan sê hulle, het hierdie ou nou die waarheid gepraat? En daar's mense, hulle plaas duiwelse saadjies, soos rooi is met sy verniet meel wat hy uitdeel. Rooi is gaan Israel toe. Ek wonder op wie se geld weer. As ons op 'n uitreiking is, ek wonder wie het hom nou weer daai geld gegee om 'n hamburger te eet. Daar's mense wat regtig verskriklik lang neuse het. En ek gebruik die ding en ek wil nie beledig nie, maar ek glo iemand wat net goed uit sy duim uitsuig en nie 'n mooi vraag vra of mooi dit bespreek nie. Ek wil net hier wys. Ons Itolavia groei mooi. Hulle kom regtig mooi aan. Ek loof die Here. Maar okay, was nou wat 16, 18 dae laas hier, want ek was op uitreiking Sannieshof en Kaap en Gordons Bay en ek ry nou Centurion toe met die lorry. Hopelik daarna kan ek so bietjie afskakel en bietjie meer werk hier doen. Maar okay. Wonder SARS moet gaan kyk wat gaan daar aan. Al sulke tipe aan goed. En dan kyk jy die meeste hierdie lok goed. Nou ek wil nou vandag vir julle sê, gou, laat almal weet, want ek wil nie meer hierdie mense antwoord nie, is energievermorsing. Maar ek wil tog hê julle moet weet, van hierdie mense, vanoggend sien ek weer 'n ou wat vra oor Israel. Wie sponsor hom? En 'n ander ou, ek sal ook meel uitdeel as ek dit verniet kry. Nou, ek gaan nou twee goedjies doen. Eerstens gaan ek sê 90% van die laaste 4-5 weke van mense wat ek gesien het ons aanval, is mense wat ons al mee te doen gehad het. Ons het hulle gevang met kinderpornografie, of iemand het vir ons ingebel oor soos 'n vrou en hulle slat die vrou, dan is ek ver daar vanaf, dan bel ek die man en sê ek, luister my vriend, en dis my woorde. As jy nie wil ore kry en bekeer nie, dan sal ons kom ry en jou pak gee, as jy aan 'n vrou slaan, dit sê ek, hoor, so julle hoor wat sê, jou pak gee, en daarna sal ons jou vir jou bid. En dis hoekom party sê, hy raas oor die telefoon met my, jou vroue slaan daar, ja, ek raas met jou. En dan, ek kan nou ongelukkig nie daar sê vir elkeen, hierdie een het ons met kinderpon gevang, daai, ons het 7 nou met kinderpon uitgeloop. Van hulle was so onnosel, moes goed, wil vir my vieslike goed op WhatsApp stuur, toe post hulle verkeerd, toe post hulle verkeerde goed, video's, en ander het kaal foto's gepost, en van kinders ook, en toe het ek hulle aangekla. Okay, so, daar is altyd 'n storie agter die storie. Hoekom party mense ons uitkrap? Party is nou net snaaks. Maar okay, dit daar gelaat. Ek wil tog nou iets vra. Want ek het nie tyd om aan mekaar iemand wat net sit en wil afbreek en die duiwelse werk doen, aandag aan te gee nie. In Januarie en Februarie, jy bel my. Kom, ons kry ons mielies 800 kilometer van hier af. Dan kan jy help betaal aan die mielies se kom. Jy kan help betaal aan die mielies. Jy kan, ek bly nou afgaan, jy kan die sakkies wat naar betaal, jy kan die spanne wat werk betaal, Jy kan die aflaai van die mielies kom doen. Al hierdie goed wat jy so verniet doen. Dan reël ek spesifiek daai tyd. Ek reël ook dat jy ja, môre Steffi, hoe gaan dit? Dat is my PA as jy gesels, dis Steffi. En nee, jy draai verniet om, dis die krokodilbaas. Hallo, hallo, hallo. Hy lyk bedruk vanoggend, ek wonder. Maar okay. So, almal wat wil weet, hoekom het ons krokodille, hoekom het ons dit? Die eerste een wat bel, sal ek 'n datum uitsit, dan sal ek die datum adverteer tussen julle. Dan kom almal nou hiernatoe. Die wat ons boek. Dan ja, laat hulle sommer hier kyk hoe teken ek die permits van die krokodille. Dan kan hulle daaroor ook iets te sê. Waar is hy aan nie? Okay. Hoor gou mooi. Dan kom julle nou almal, julle wat julle neus in ons sake wil insteek. Wat dink julle is my baas? Julle is nie my baas nie. God seën my. Okay. En God seën ons bediening. Dan kom julle nou. En dis snaaks. Hulle sal nie nou oppitch nie. Nou ek sit 'n program uit. Dis 'n 3-dae program. Jy gaan saam maal, gaan saam met my in die lorry ry, jy gaan saam op 'n uitreiking ry en die laaste dag gaan ons saam om 'n tafel sit en die laaste uur gaan jy op TV klim en sê wat het jy ervaar. OK. Niks snaaks of dreigend nie. Jy kom hier na toe en gaan jou goed behandel. Jy gaan gratis eet ook. Want jy sê mos ons kry alles gratis. So ek vat jou deur alles. En dan kan jy daarna vir die mense verslag gee. Nooi rapport saam, nooi Media 24 saam, nooi televisie saam. So hier maak ek nou vir julle uitnodiging. Bel my. Moenie weer net hier sit 'n boodskappie stuur. Wow, nie. Bel my. Reël jou goed en kom. En dan kyk ons. En onthou nou, wanneer ons praat op TV dan praat ek ook wat ek weet van jou. OK, dan praat ons nou oop. Laas het die mense bitterlik kwaad geweest omdat ek in 'n sin gesê het, ek gaan ook 'n slag oor 'n ander man praat. Lyk my almal mag oor my praat, maar ek mag nou net nie praat nie. Strooi man, wie is julle? Laat julle kan sê wat julle wil, maar ek mag nie praat nie. Nee, ek gaan praat. En hoor gou, julle wat ek gevang het met unlock jou hoe jou ding, jou klaar gesien met wat is jy op jou foon besig. Die apps deesdae, mense, 'n ou gaan op ander ding. Ek wil julle nie slim maak nie, want dan kom julle met die poppie ek. Ek is nie onnoosel nie. Ou wat ons bly teëgaan, weet ek mos hy's met die duiwelse ding besig. Dan doen ek 'n ondersoek en ek kyk wat is op sy foon. Van hier af. En hoor gou mooi, gaan jou nie los nie. Ek kla 'n kinderpon kyker aan. OK. Die Here is lief vir julle. Ek wil net so 'n bietjie oor die klaarkouse gepraat het na ons kant toe, want ek kan nie elkeen my geselsie. Kom gou hier om, Mattie. Ek praat oor klaarkouse. Ek wil sommer wys. Hierdie ou oom wat berading doen hier. Hoe oud is jy? 76. Hy was 'n bokryer, 'n vrymesselaar. Hy was ou dronklap saam met my. En hoorie, kom ontmoet hom ook. Julle wat wil so alles te sê, wat julle wil sê, kom ontmoet vir Mattie ook. Ek kan julle hoor. Ja, ons het ex-vrymesselaars in ons bediening. Is dit nie erg nie? Dronkers. Dronkers. Ja, kyk hier, daar was nog 'n dronkietjie daar. En hy het die tavern geloop. Ja, maar toe kom Jesus se bloed en hy was ons silwer skoon. OK, nou kom ek wys vir julle hier en dan sluit ek af. Maar met die klank. Môre. Môre. En die klomp eet mos ook gratis. Ja, dis mos alles wat julle sê. OK, so kom ons hoor. Kyk, hier is tot 'n ex-spietkop wat hier kom werk het as 'n sendeling en sy vrou. Daar, nee, is julle kind nie. Moenie worry nie. OK. En môre, hoe gaan dit? Hy kom van die straat af. Julle klaarkouse moet daaroor ook iets sê. Kom van die straat af en nou gee ons vir hom kos. Dis verkeerd. Nee, dis verkeerd. Nee, die klomp hier binne, jongel klaar. Hierdie vrou kan ek oorkla. Is die klokskop vol. Môre. Dis die pastoor wat hier 9 jaar. Jessie, as ons dan nou so, hoe ja, dis die vandag. Môre. Hierdie ou is die ou wat julle soek hoor. Julle soek hom, bel my. Bel vir hom ook. Julle moet hulle soek. Nou ja, ons gaan nou. Hæ? Wat organizer? Hoe oud is jy? 16 en jy het meelsakke vanoggend gelaai. Kinderarbeid. O, jessie, hierdie rooi is oortree, jong. Hierdie rooi is oortree. Hoe oud is jy? 16, kinderarbeid. Jene, wat nog erger is, rooi is laat hierdie ou meelei. Hæ? Volgende jaar raak jy advokaat. Jy leer vir advokaat, dan moet jy hof toe gaan. 'n Gestremde wat moet meelei. Is dit nie verskriklik nie? Jo, hæ? Wat sê jy? Dis gevaarlik om hierdie ou op live te hê. As ons nou van Nomad af, waar is Nomad gaan en dan weer bo Nomad gaan, dan Christus. Dis wat ek ook sê, man. Nee, ou, ja, ek sê dit ook. Wat sê julle klomp? Julle is op live. Wat sê jy? Hoe was die uitreikings die laaste? Maar nou hoekom is julle tweeetjies so by mekaar? Is julle lief vir mekaar? En hy so af. OK, laat ek liewerster daar. Middag julle almal. Ek gaan liewerster afsit, want nou net is hier iemand wat wil vir rooi is klaar. Want rooi is gee hulle miskien nie kos nie of sluit hulle toe in iets. Haai, jy sal moet kom ondersoek doen. Môre, hoe gaan dit met jou? Ek sien jy sit al hier bo op. Nou die dag het jy nog daar onder gesit toe jy tik op was, toe was Jesus jou skoon. Is dit so? Ja, hoe gaan dit met die varke? Hoe is 'n goddelose man, hy gee varke kos? Ons word nou al vir 8 weke gevloek. Die varke wat God, wat Jahwe gemaak het. Jahwe het 'n vark gemaak, maar die vark word ook sleg gesê. Jahwe se skepsel word sleg. Nou wat sê jy? Hoe is jy rooi? Nee, ek is altyd rooi. Ek sien Sakkie Roos is ons besig. Kyk die twee. Hulle twee maal meel. Kyk hoe kort is hulle al van meel maal. Hoe lyk jy so kwaai vanoggend? Nee, ek is nie kwaai. Hulle was in 2 ongelukke nou gewees agter mekaar. Bid vir hulle asseblief. Bid vir hulle. OK. Nou ja, hier is 'n special. Ook as jy kom kuier, né? Nee. Nou ja, ons is nou klaar met jou klaar. Amper sê ek agterrente. Jou klaar kouse. Ek wonder ook as jy hulle klaar kous. O, 'n kous kan nogal vrot in 'n sokkie. O, nou weet ek hoekom klaar hulle so vrotterig. OK, lekker dag, bye.